Goeiedag vriende. Ons is by Woensdag. Die toneel skuif van Jerusalem af na Betanië toe. In hierdie gedeelte in Markus 14 lees ons van die onbekende vrou wat Jesus salf en van Judas wat na die leiers toe gaan en aanbied om Jesus te verraai. Of om ook te sê, om hom oor te lewer. Hierdie verhaal in Markus 14 kan ons dan nou ook lees as 'n verhaal van getroue disippelskap, navolging van Jesus. En in dieselfde asem ook van gefaalde navolging van Jesus. In Markus 14 lees ons hoe 'n onbekende vrou Jesus salf. En Jesus verduidelik hierdie handeling. Hy verduidelik vir sy disippels dat hierdie salwing is met die oog op sy dood, sy begrafnis en dan sy opstanding. En Jesus plaas dan hierdie vrou se handeling in die konteks van die drie aankondigings wat hy self gemaak het oor sy lyding. Jesus wat aangekondig het dat hy moet ly, dat hy oorgelewer gaan word, dat hy verhoor gaan word, dat hy gemartel gaan word, gespoeg gaan word, en dat hy gekruisig gaan word, doodgemaak word, maar dat hy gaan opstaan. En toe Jesus hierdie aankondiging doen, het Petrus Jesus aangespreek om te sê, mag dit nie gebeur nie. Want in Petrus se kop het daar nie geleef, 'n gedagte van 'n lydende Messias. Maar het hulle gedink dat hierdie Messias wat kom die Romeinse juk en die Romeinse ryk sou vernietig. Maar dan antwoord Jesus hom: "Die weg van my is die weg van die kruis. Om loyaal te wees aan my is om hierdie weg te volg." En dan sê Jesus vir hom: "Gaan weg agter my Satan." Want Satan was juist die een wat jou loyaliteit aan God getoets het. Markus teken vir ons dat Jesus die skare uitnooi en die disippels om op hierdie kruisweg te volg. Hierdie weg is ook 'n weg wat baie vroue Jesus nagevolg het. Borg beskryf dan ook hierdie pad van Caesarea Philippi na Jerusalem as 'n lewensveranderende weg. Want Jesus beskryf sy kruisweg as 'n pad van selfverloning, om aan jou eie ek te sterf. Hierin hoor ek die gebed van Franciscus, waarin hy bid, Here, laat my aan myself sterf, sodat ander u al meer in my kan sien. Die optrede van hierdie onbekende vrou word deur sommige Nuwe Testamentiese sê beskryf as die eerste gelowige, die eerste Christen. Want sy verstaan Jesus se lydingsaankondiging. Sy verstaan dat hy moet sterf en dat hy moet opstaan. Hierdie verhaal herinner my aan die katekismusvraag. Waarom word ek en jy 'n Christen genoem? Dan antwoord die katekismus, omdat ek en jy in Jesus Christus glo, 'n lid van Christus is, deel het aan sy salwing, en dat ons onsself as lewende offers aan God gee. Die onbekende vrou word uitgebeeld as die modeldisipel, die een wat geglo het, die een wat Jesus se kruis opgeneem het, haarself verloon het en haar hele lewensonderhoud aan God toegewou het. Judas word uitgebeeld as die gefaalde disipel. Maar is dit die einde? Nee. Want Jesus kom self na die opstanding, na mense wat vasgeloop het in hierdie lewe. Selfs mense wat verloon en verraai, en dan vra hy, het jy my lief? Die kruis en die opstanding is altyd
'n lewensveranderende weg. Amen.